Here, dis vandag Saterdag, Here. Here, dis amper die laaste dag van Mei. En Here, vanoggend wil ek net U teenwoordigheid soek vir myself en ook vir my mede broers en susters, vriende, kennisse, kollegas, Here. Here, wanneer die duisternis heers, laat U ons lig in daai duisternis wees, Here. Here, wanneer die bose ons aanval, mag die Heilige Gees en al die engele van die hemel vir ons waak. Mag ons beskerming soek, Here, onder U groot genade. Here, mag U wees 'n sterk toring vir ons om in te hardloop wanneer dinge so stormagtig voel, Here. My Here, so dankbaar is ons vir net nog 'n dag en vir die feit dat ons Jesus het. Dat ons die Heilige Gees, die trooster het wat ons kan lei deur elke dag. Al mag die dag duister lyk, al mag die dag vol boosheid lyk. Ons weet, sterker is U as die bose. Meer lig het U as die duisternis. En daarom moet ons daadwerklik U elke oggend soek. Ons moet in gebed voor die aangesig van die Almagtige God kom, deur die Seun Jesus Christus. Here, ons laat hierdie dag, hierdie naweek, laat ons in U hande, Here. Ons hoop is natuurlik gefestig op Jesus Christus, die Seun van God. Terwyl ons God verheerlik in elke woord wat ons spreek en elke optrede wat ons doen. En ons bid natuurlik hierdie dinge nie net in enige naam nie, maar in die naam van Jesus. Amen.